met iemand hierdie ding deel. Ek moet hierdie ding deel. Filippense 4 vers 7 praat van die bonatuurlike vrede van God. Nou wil ek jy moet verstaan, die vrede waarvan gepraat word, is 'n tipe vrede wat die wêreld of 'n mens jou nie kan gee nie. Nou ek wil hê jy moet my verstaan en jy moet my hoor vanmiddag. Ek wil hê jy moet my hoor dat hierdie vrede van God, dit bewaar jou hart en dit bewaar jou gedagte. Hierdie vrede van God laat jy verstaan hoekom mense in seisoene van jou lewe jou verlaat. Hierdie vrede laat jy verstaan hoekom vriendskappe nie uitwerk nie. Hierdie vrede laat jou verstaan when you need to say, "I let go and I let go." Ek sê hierdie vrede laat jou verstaan wie jy is. Hierdie vrede laat jou waarde van jouself sien en jy sal weet en 'n onderskeidingsgees het van wie moet kom en wie moet gaan. Nou hierdie vrede van God is 'n vrede wat mense jou kan gee nie. Onthou, ek weet as 'n mens in 'n verhouding is of jy's in 'n huwelik, dan sê ons dat, "Ai, jy bring my so baie vrede." Ek praat nie van daai vrede nie, ek praat van die vrede van God wat ver bo alles is. Kyk, jy gaan alle verstand te bowe. Ek praat nie van die vrede van God wat jou laat verstaan wanneer jou koskas leeg is, maar jy weet wie God is. Ek praat van die vrede wat jou laat verstaan dat jy dien die Here, maar jou kind is deur mekaar, maar jy weet die vrede van God maak jou gedagtes kalm, want jy verstaan die seisoen waarin jy beweeg is van die duiwel in 'n groot aanval. En omdat hy verstaan wie jy is, weet hy dat hy wil jou attack deur jou kinders te gebruik. Hey, hey, hey. Maar wat hy nie verstaan nie, die vrede van God laat jou dit verstaan. En jy sit en kyk om so en jy lag hom uit. En nou, Devilisha. Hoe is dit nou, Devilita? Devilerie? Devilalu? Wat gedaan? Jy dink die gaat my breek. Ek verstaan die vrede van God. Mag jy die vrede van die Here ervaar in elke seisoen van jou lewe. I know it's not easy, but ek kan jou die een ding beloof. Dis die moeite werd, want ek wil hê jy moet verstaan en ek moet verstaan wie is God dan?